Ons verloor mans en niemand praat daaroor nie. Dis Junie, dis mans geestesgesondheid maand. En tog bly dit stil. Ons praat oor alles, maar nie oor die pyn van mans nie. Nie oor die trane wat hulle wegsteek agter 'n glimlag nie, nie oor die druk om sterk te wees nie, nie oor die stem wat sê moenie 'n sissie wees nie, nie oor selfdood nie. En dis juis dit wat hulle doodmaak. Die stilte. 3 keer meer mans as vroue pleeg selfdood. Dis nie 'n statistiek nie, dis iemand se pa, dis iemand se seun, dis iemand se broer. En miskien is dit jy, of dalk is dit iemand wat vanaand langs jou aan die tafel gaan sit. Die samelewing het mans geleer dat emosies swak is, dat jy nie mag huil nie, dat jy moet man up. En al wat dit doen is om seer te maak, om mense te breek van binne af. Ons sien die glimlag op sy gesig, maar ons sien nie die oorlog in sy kop nie. Ons sien die werkstitel en 'n besige dag, maar nie die nagmerries nie. Want mans is master akteurs en hulle speel daardie rol tot aan die einde. Ons praat van ondersteuning, maar is ons regtig daar vir hulle? Wanneer laas het jy 'n man in jou lewe gevra, gaan dit regtig goed met jou? En toe hy ja sê, het jy hom geglo? Ons moet hierdie stigma breek. Mans het ook trauma. Mans kry ook hartseer. Mans het ook liggaamsbeeld kwessies. Mans het ook selfskade. Mans kry eetversteurings. Mans voel ook nie altyd goed genoeg nie. En dit maak hulle nie minder van 'n man nie. Dit maak hulle net absoluut mens. Dis nie onmanlik om te sukkel nie. Dis onmenslik om te swyg. So ek sê dit vandag hardop, jy mag praat, jy mag voel, jy mag vra vir hulp, jy mag breek, jy mag weer opstaan, jy mag terapie kry en jy mag sê jy is nie oukei nie. Dis tyd dat ons ophou om te sê man up en eerder sê speak up. Hierdie maand gaan nie oor pink ribbons en pretty posts nie. Dit gaan oor lewens red, dit gaan oor erkenning, dit gaan ook oor jou. Dit gaan oor julle, ons manne.